Klaagliedere, hoofstuk 1. Jerusalem treur. Die stad wat vol mense was, is nou verlate. Sy sit daar alleen soos 'n weduwee wat treur. Die stad wat eens die nasie se koningin was, het nou 'n slaaf geword. Sy sit dwars deur die nag en huil. Trane loop oor haar wange. Nie een van haar minnaars wil haar nou kom troos nie. Al haar vriende het haar verraai en haar vyande geword. Juda is weggevoer in ballingskap. Hulle word verdruk en gedwing om te werk. Hulle woon tussen vreemde volke waar hulle nie tuis is nie. Hulle agtervolgers het hulle ingehaal en in 'n hoek vasgekeer. Die paaie na Jerusalem lê verlate, want niemand kom meer na die tempelfeeste toe nie. By die stad se ingang is daar niemand nie. Die priesters staan en sug. Die jong vroue huil. Jerusalem kry bitter swaar. Hulle wat Jerusalem onderdruk het gewen. Dit gaan goed met haar vyande. Die Here het die stad gestraf oor die baie sondes wat daar gedoen is. Hulle het haar kinders gevang en weggevat na 'n ander land. Al Jerusalem se skoonheid het verdwyn. Haar leiers het geword soos uitgehongerde takbokke, sonder 'n plek om te wy. Hulle kan nie wegvlug van hulle agtervolgers nie. In hierdie tyd van swaar kry dink Jerusalem terug aan die tyd toe sy mooi was, maar sy het in haar vyand se hande beland en niemand kon haar help nie. Haar vyand het haar verwoes en gelag toe sy val. Jerusalem het baie gesondig, soos iemand wat vuil word. Almal wat haar eers gerespekteer het, verag haar nou, want hulle het haar kaal en vernederd gesien. Sy kan maar net sug en haar gesig in haar hande wegsteek. Sy het haar skandale gedra en nie aan haar straf gedink nie. Sy het so diep geval dat niemand haar kan help nie. Here, kyk hoe sleg gaan dit, snik sy. My vyand het gewen. Al haar kosbaarhede het die vyand geplunder. Sy het gesien hoe vreemde volke die tempel van die Here ingaan, die mense wat die Here verbied het om daarin te gaan. Haar inwoners sug terwyl hulle na kos soek. Hulle het al hulle kosbaarhede vir kos geruil net om aan die lewe te bly. Kyk tog, Here, sug sy, almal verag my. Is dit nie vreeslik vir julle wat by die stad verbyloop nie? Kyk goed of daar 'n hartseer is wat pyn soos die van my. Die Here het dit oor my gebring toe hy woedend was vir my. Hy het vuur van bo gestuur wat my verteer. Hy het 'n vangnet vir my gespan wat my laat terugstyer. Hy het my verlate gemaak en ongeneeslik siek agtergelaat. Die Here het met sy hand van my oortreding se juk gevleg. Hy het dit op my nek gesit. Dit het my laat struikel. Die Here het my uitgelewer aan hulle teen wie ek nie kan veg nie. Die Here het al my sterk manne met minagting behandel. Hy het 'n leer laat kom wat my jong manne verpletter het. Die Here het Juda stukkend getrap soos 'n mens druiwe uittrap. Daarom huil ek so. Trane loop oor my wange. Daar's niemand naby wat my kan troos nie. Daar is geen toekoms vir my kinders nie. Die vyand het ons oorweldig. Jerusalem steek haar hande uit vir hulp, maar niemand kom troos nie. Die Here het beveel dat Israel se bure haar vyand moes word en dat Jerusalem soos 'n vuil ding weggegooi moet word. Die Here is reg, sug sy. Dit was ek wat teen hom in opstand gekom het. Luister tog al julle volke na wat ek sê. Kyk na my hartseer. My dogters en my seuns is almal weggevoer as bannelinge. Ek het my vriende gevra om my te kom help, maar hulle het my in die steek gelaat. My priesters en ou mense in die stad het van honger doodgegaan. Kyk hoe benoud is ek, Here. My hart krimp in mekaar en ek bewe. Ek was in opstand teen U. Buite in die strate maai die swaard alles af. Binne in die huise is daar net dood. Ander mense hoor hoe ek kreun, maar niemand kom my troos nie. My vyande het gehoor wat U met my gemaak het. Hulle juig omdat U dit aan my gedoen het. Laat kom tog die dag wat U beloof het, wanneer hulle soos ek sal word. Kyk na al die kwaad wat hulle aangerig het. Straf hulle daarvoor, soos U vir my gestraf het vir al my oortredings. Ek sug baie diep. My hart is siek. Tot sover.